Goeiedag, geliefdes. Goeiedag, goeiedag, professor Aubrey hierso van JCR MTS hoofkantoor hier in Vaaloewer van Vanderbijlpark in die Vaaldriehoek. Ek het vandag vir jou boodskap van die Vader af. Hy sê, lê terug. Nou wat beteken dit om terug te lê? Lekker daar op die bed gaan lê en ontspan en dis meer net. Nee, inteendeel, die Vader sê vir my en vir jou vandag, hy sê, ek wil nie hê julle moet so gestres wees nie. Glad nie. Hy sê, want jy verniel maar net jouself met al daai gestressery. Hy sê, jy vrees dinge wat nooit gaan gebeur nie, of sal gebeur nie. En weet jy wat? Dit steel net jou blydskap en die energie. Met ander woorde, jy gee die vyand Satan die duiwel daardie vreugde om dit te vat en te steel. Hy sê, ek wil hê, my kind, jy moet net terug lê in my sterk arms. Gee al jou bekommernisse vir my. Moenie vrees nie, want ek is jou Vader. Ek is die Here. Ek het nog altyd vir jou gesorg. Daarom aanvaar nou die vrede en die rus wat net ek vir jou kan gee. Ja, die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Want hy sê, jy is myne en niemand anders is syne nie. Net syne is ons. So, kom ons lê terug en ons laat alles aan hom oor. My nommer 076 479 7517. Tot dan met ons weer gesels. Shalom.